Ek en pa moet dalk 'n end gaan stap. Terwyl ma in die kombuis besig is om ertsoppies te bak. Vertel my wat het by die werk gebeur. Dalk iets oor jou jeug, dalk iets oor jou seer. Weer 'n keer. Jou stiltes begin my ongemaklik maak. Ek word ontstel deur die gal wat jy deesdae braak. Dit syfer deur na my siel en God behoede my. Ek begin dieselfde raak. Ja, ek begin dieselfde raak. Ek mis die man wat 'n bars kan kyk, wat my elke aand met 'n storie verryk. Hy wat my moed inpraat as die nag my mal maak, en hy wat my kalm hou as die monsters weer grou. Ek mis die man. Ja, ek mis die man. Waar is die man wat 'n man kan troos? Hy wat skaamrig my ma liefkoos. Die man wat my nog 'n keer uitbuil, terwyl ma by die polisiewerk staan en huil. Wat my weer vergeef as ek in onheil leef. Waar is die man? Ja, waar is die man? Ek en pa moet dalk weer 'n end gaan ry, daar waar die myntorings toring bo die mynhope verby. Daar was 'n tyd toe daar nog hoop in jou oë was, sonder dat jy het soek op die bodem van 'n glas. Sê vir my wat er aan verkeerd geloop. Was dit die skielikheid van ma se dood, of wat het aan die lewe uit jou siel gestroop? Waar is die man wat my hoop kon gee, wat my terug kon ruk uit my fucked up weer, die hand op my skouer na ek opgefok het, toe die nag kouer word en my kop weer uitgeklok het, wat my hart seer deel, toe daai myn girl my hart steel. Ja, ek mis die man. Ek mis die man. Ek mis die man wat 'n kamer kan vul, hy wat my troos as is en was my weer laat gil, die man op wie se skoot ek aan die slaap raak, as die varke my tart en van my 'n scrapyard brak maak, jou kop wat tevrede knik as iets wat verkeerd is my moer laat strip. Ja, ek mis die man. Nou ek en pa sal dalk eendag weer ontmoet, en met my vrou en Boeta gaan dit heeltemal goed. Tog is ek vandag so fucking spyt. Ek sit die hele tyd met hierdie verwyt. Liewe God, hoekom het ek dit dan nooit gesê nie, voordat jy in hierdie graf kom lê het nie.